God se grootste geskenk vir ons. Johannes 3 vers 16 tot 19. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Hy wat in hom glo word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie is alreeds veroordeel omdat hy nie geglo het in die naam van die enige gebore seun van God nie. En dit is die oordeel dat die lig in die wêreld gekom het en die mens het die duisternis liewer gehad as die lig, want hulle werke was boos. Deur die kruisdood het daar vir ons versoening gekom en dit was die eerste deur wat vir ons oopgegaan het. Deur die groote liefde van ons Vader het daar vir ons redding en verlossing gekom en deur sy liefde is ons gered. Hoe is ons liefde teenoor God? Kyk hoe groot was God se liefde vir ons deur sy enigste seun vir ons as 'n offer vir die wêreld te stuur. God sê in vers 17, hy het sy seun gestuur, nie om ons te oordeel nie, maar sodat ons gered kan word. In vers 18 word duidelik gesê, die wat in Jesus glo sal nie veroordeel word nie, maar daar word in dieselfde vers gesê, die wat nie glo nie sal veroordeel word. Jesus gee ons opdrag om te doen, maar die keuse is ons sin. Wat om te doen? Gaan ons dit doen? Verwerp ons dit wat Jesus vir ons aan die kruis gedoen het. Jesus is die lig in ons lewe. Laat ons sy lig so skyn dat die mense in die wêreld dit kan sien. Daar is mense wat in die duisternis wandel en nie 'n poging aanwend om in die lig van God te wandel nie. So het ons 'n keuse. Wandel ons in die lig van God of in die duisternis? Die werke van die duister is net van die bose. Johannes 14 vers 2 tot 3. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan het en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan weet waar ek is. 1 Johannes 4 vers 9. Hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar, dat God sy eniggebore seun in die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan lewe. Vader, dankie vir u liefde aan ons, dat u ons elke dag dra, dat u elke dag ons hand vashou en help ons om staande te bly en om te wandel in die weë van u, en dat ons nooit sal terugkyk nie, maar dat ons net vorentoe sal kyk na dit wat u vir ons voorberei het. Dankie vir u groote liefde en genade aan ons, in die kosbare naam van Jesus. Amen. Ek nooi jou uit om jou gebedsversoeke te deel. Ek sal saam met jou in gebed staan, met die geloof dat God in jou lewe werk.